Goeiedag, Abuti. Wat maak julle? Ngiyiphoyisa. Nginguthisha. O, vandag leer ons oor beroepe. Kom ons kyk of julle kan raai wat Abuti is. Nginguthisha. Baie mooi. Hy's 'n onderwyser. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Utisha beteken onderwyser. En wanneer jy wil sê ek is in isiZulu, gebruik jy ngi en ngu. Maar onthou, in isiZulu sit ons alles saam, so dit word ngingutisha. Kom ons kyk of julle kan raai wat Abuti is. Ngingumfundisi. Dis reg, hy's 'n priester of 'n dominee. En kan julle raai wat Abuti nou is? Ngingudokotela. Dis reg, hy is 'n dokter. En wat is Abuti nou? Ngiyiphoyisa. Baie mooi. Hy's 'n polisieman. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek nog 'n bietjie verduidelik. Het julle agtergekom om te sê ek is 'n polisieman, sê jy ngiyipoyisa. So, ons vat ngi en ipoyisa en wanneer jy hulle saam sit, word dit ngiyipoyisa. So, ons het udokotela, umfundisi, utisha en ipoyisa. En nou kan julle hierdie woorde in sinne gebruik. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer.